ons gaan royalty vandag sien. So ek beter my eie game bring. Dankie tog ek het my hare gejaal vanoggend. Dit lyk 'n bietjie netjies. Dani, my darling, jy kan nie so na 'n jy kan nie 'n surf na 'n surf so gaan nie. Dat ek jou net 'n bietjie groom jou haar. Dit is mooi. Kom, vir jou kantpaadjie maak dat jy baie netjies lyk. Sy het my 'n bietjie omkant gevang toe sy my begin make-up het. En ek nou lyk soos daai Franse prinse wat ja, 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 ek maak jou net bietjie mooi dat jy die surf kan gaan ontmoet. Dani het nogal toe ons sy haartjies mooi gekam het en die hemp ingesteek, het hy nogal heel aantreklik soos 'n sir vir my gelyk. Moet ek my broek ook optrek? Ja, so 'n bietjie broek optrek, dit kan ek nou nie vir jou doen nie. Wat ek sien, lyk jy? Ek dra gewoonlik 'n hoed, so ek weet nie, sy het seker maar gedink my hare moet maar onder my hoed ook mooi lyk. Mariana? Ja? Mag jy vir 'n sir kyk as jy hom groet? Jy moet afkyk en dan kurtsie. Hoe groet jy hom, Mariana? Moes ek ook hom? In die Victoriaanse tyd het hulle baie snaakse goed gedoen. So ons gekyk het wie se etiket is reg en wie se nie. En jy sou natuurlik moes staan, Nick. Ook as mens pastei eet of net in die algemeen. Nee, as jy na nou 'n Victoriaanse piknik toe gegaan het, was dit blykbaar etiket dat die, as die dames gaan sit, kon die man nie net sommer kom sit nie. Hy moes genooi word. Want in die lank wag, jy gaan staan die hele middag. Want in die woorde van een of ander etiket skrywer, het was jy die servant, protector and guard of honor. My rokkies was so ingetrek dat hulle omtrent seker nie kon asem kry nie. Weet jy, seker so vasgetrap en getrek dat die bissies bewe om daai hulle middel so mooi te kry. Die kos was so baie op die tafel. Ek dink hulle het soos voeltjies gepik. Want dink mooi vir jouself as jy nou moet eet en jy is so vasgetrek, gaan jy nie geëet kry. Jy pik maar soos 100 mieliepitte pik, dink ek. Tjus. Weet jy hulle toe nou gegroet? Ek het jou gesê, goeiemiddag. Ek is Mariana Kotse, toe sê ek is Sir de Villiersgraaf, toe sê ek bly te kenne. Mariana, jy moes jou seker inhou, want sy vrou was nou langsom. Ja, maar jy sien Sonja, hy is tamelik jonk, jy weet so, dalk as hy pa of so ietsie was, het ek dalk beter gevoel om vir hom gesê, hulle jou wil ek